Hallo. Ek wil graag 'n videoetjie maak vir kosbare vriende van my wat ek al jare ken sedert in 2007. En ja, is baie baie hartseer wat gebeur het. Hulle is nog steeds besig om oor die skok te kom en dit gaan nog 'n lang tyd wees om vertroos te word. En ja, ek sê in besonder vir Marinda en Natasha en Chantel en Roelie, al die kleinkinders, en ook vir Henkie en Albie en ook julle sussie. Ek het nooit julle sussie ontmoet nie, maar ja, sê vir almal van julle, ons bid vir julle vir die feit dat julle julle boetie verloor het. Roel was 'n wonderlike vriend van my gewees in die jare wat ons in Upington was en baie jare na dit wat ons Upington besoek het ook, en ek sal nooit vergeet nie die tye wat ek daar by hulle gaan kuier het by Extreme Wheel and Tires en ook geopen het vir hulle staf daar so by die winkel en baie kere saam by die kerk gewees en ook saam gebid het vir familie en vriende. Hy het 'n geweldige groot las gehad vir sy familie. Roelf en baie baie kosbare hart gehad en lieflike mens, altyd opgewek en opgeruimd gewees. En ja, ek het gedink om net vir julle te sê ons is baie lief vir julle hier uit die verte uit in die Amazonewoud. Gedink om vir julle liedjie net op te vang. En ons bid die Here Jesus se rykste seën oor almal van julle toe wat deur hierdie moeilike tyd moet gaan. En mag die Here julle elkeen vat in sy kosbare hand. En mag die Here Jesus ook in elkeen van julle se harte werk in hierdie tyd. Ek het vir een van sy boeties gesê, wat ook 'n groot vriend van my is, dat een ding moet hy weet, dat Roelf het hom geweldig baie lief gehad, nommer 1. En nommer 2, Roelf het baie vir hom gebid en ook vir al sy boeties en sy familie, sy sussie en vir sy kinders, sy kleinkinders geweldig baie gebid. Las gehad vir hulle. Was 'n man gewees wat lief was vir die Here en sy begeerte vir sy familie was is dat hulle almal ook die Here Jesus sal vind as verlosser en saligmaker. Dit kan ek julle elkeen van verseker. Ja, hierdie liedjie is nou nie 'n Christelike liedjie nie, maak nie saak nie. Is net 'n kosbare liedjietjie wat trane bring, maar wat ook heling bring. Want trane bring heling, ek glo. En ja, mag die Here Jesus julle elkeen ryklik seën en sy doel bereik in julle elkeen se lewe, en ook in hierdie ou liedjie mag die Here julle ook seën en vertroosting gee. Ons wandel graag langs die rivier, my dogtertjie lag van plesier, dan gooi ons saam plat klippies oor die gladde water. Eendag sien ons 'n visserman met stok en hoed en koffiekan, en toe begin 'n lang gesprek tot heel wat later. 'n Emmer met 'n visie daarin, so het die hele ding begin. En sy kyk na my met soveel nuwe vrae. Waarom kan so visie klein nie meer by sy ouers bly? Ag, want 'n vis se lewensduur is net paar dae. Vissies is maar net soos jy, swem en speel die tyd verby. Voor hulle weet of dit verstaan, moet hulle eendag verder gaan. So word dogtertjies ook groot, maar nou nog sit jy op my skoot. Maar daar kom 'n ander tyd, dan raak ek jou bietjie kwyt. slaan haar armpies om my heen en sê: "Ek laat jou nooit alleen. Ons hoort saam en dit hoef nooit ooit te verander." En as ek dalk nog eendag trou, pappa, dan sal ek net met jou, want ek is lief vir jou tog meer as enig ander. Ek streel haar sagte blonde hare en sê: "Jy raak gou 16 jaar. Voor jy sien, is daar 'n jong man in jou lewe van wie jy net soveel sal hou en ook meen miskien sal trou, en hy sal jou ook lief hê met sy lewe." Vissies is maar net soos jy, swem en speel die tyd verby. Voor hulle weet of dit verstaan, moet hulle eendag verder gaan. So word dogtertjies ook groot, maar nou nog sit jy op my skoot. Maar daar kom 'n ander tyd, dan raak ek jou bietjie kwyt. Vissies is maar net soos jy, swem en speel die tyd verby. Voor hulle weet of dit verstaan, moet hulle eendag verder gaan. So word dogtertjies ook groot, maar nou nog sit jy op my skoot. Maar daar kom 'n ander tyd, dan raak ek jou bietjie kwyt. Maar daar kom 'n ander tyd, dan raak ek jou bietjie kwyt. Baie lief vir julle almal, hoor.